Hallo jullie, baie welkom bij ons saamgesels. Ik en Johnny wil graag een beetje met jullie net soos deel rondom hierdie kwestie wat ons die laatste tijd nogal redelijk weer teekom. En is my gedink om misschien een paar keer te gesels soos hierdie. En as jullie vrae het rondom enige van hierdie goed wat ons deel vandaag of iets wat in jou hart is, dan is jullie welkom om dit voor ons te stuur. So, as jy dit in die comments wil sit, reg, en ons ken een stukkie internet troll, so as daar internet troll is wat een comment gooi, is reg, ons gaan vir jou baie lief wees, en jy kan jou troll gooi daar, ons sal kyk hoe ons het net soos hoe ons op het reageer. Maar, vir vandag gaan ons bykie gesels rondom hierdie kwestie van wat steek achter jou masker, en om te gesels oor net die clear issue en weet racisme wat ons kan sien en al die goed. En ek en Johnny gaan een bykie meer gesels rondom ons ervarings, net rakende hierdie kwestie. Maar dan wil ek ook soos net vir ons een bykie van een bybelse basis le, vir dit wat ons eindelijk in ons harte moet kyk, as ons gesels oor hierdie kwestie. So, welkom Johnny. Ja, dankie De Waal, dankie. Is goed om julle allemaal te sien, ek sien uit na die gesprek. Klein bykie senuweeagtig, juist omdat ons gesels oor sensitieve sake, maar ek is baie opgewonde dat ons vandag hier oor kan praat. Goed om julle te sien. Okay, jy weet, ek en Johnny het soos net so bykie gesels in die week, oor wat ons wil net oor bykie praat, en ek sê vir hom toe soos, maar jy moes eindelijk die goed vir my gesê het op die camera. Weet, dit was net vir my so, dit het my so gestig, en dit was rechtig vir my goed. So ons gaan een bykie saam lag vandag, want partij keer moet ons weet om soos te kan lag vir onszelf, maar dan is daar ook een ernstiger deel in dit, en daarby wil ons graag uitkom, en ons wil jylle moet gesels saam, en ek wil jylle so al van een sekere mate uitdaag, om jou eie vooropgestelde idees en percepties in hierdie kwestie net te gaan soal van heroonskou neem. Weet dat jy weer een keer gaan kyk na jou gedagtes as het kom by, jy weet net, racisme en alles wat daarmee gepaard gaan. Want tye verander en ons mag dalk soos op een stadium gevoel het ons is op hierdie plek, maar dan as gevolg van goed wat gebeur en tye wat verander, dan vind ons onszelf nie meer op die plek nie. En dan is het belangrijk om daai te kan net sien en te kan gesels daar oor. So, ek gaan so somme vir julle net so een klein bykie van my story vertel, en dan wil ek graag hê, Johnny moet net so een bykie van sy story vertel, obviously, soos julle kan sien, moes ons die arrangement recht gekry het hierso. So ek het eerst daai kant wou gaan sit, sê Louis vir my, nee, jy moet nie daar sit in jou gezicht is te wit. Johnny moet daar sit, want anders lyk het nie mooi op die camera nie, so ek hoop hy lyk mooi op die camera vandag. So anyway, so dit is sulke goed wat ons verskille het, jy weet, so, daar is uiterlijke verskille, en baie keer is ons so bang om soos met mekaar te gesels, omdat ons so geïndoktrineer word rondom net sekere goed, dan loop ons op eiers rondom mekaar. Ek het soos groot geword, en ek was, ek het gelag, ek was 4 jaar oud, toe Johnny in matriek was. So, dit was vir my net soos een openbaring. Jy weet, so wanneer ons praat, en as ons teruggaan na soos ons geskiedenis van ons land toe, jy weet, dan het ek soos nie heeltemal in die apartheid ding soos groot geword nie. Ek was daar, maar het is nie asof het soos een groot deel was van my nie, maar vir hom was dit helemaal iets anders. En ook aan die ander kant, ek was ook nie buitenkant dit gewees nie. En dit is maar die plek waar ons soos bykie oor ook gesels. Maar waar ek soos, my ouders was redelijk liberaal, as jy hulle so kan noem, vir hulle tyd, want hulle het ook in die tyd soos groot geword, en ek het nie myself gesien as a racist nie. Jy weet, ek het gedink, ek is lief vir alle mense, en jy weet, jy raak groot in jou kultuur, en kultuur is baie keer een ding wat vir my soos uitstaan, want dit is soos om kultuur te beskryf, om jou kultuur te beskryf, om Johnny sy kultuur te laat beskryf, dit is moeilik vir jou om jou eie kultuur te beskryf, want jy is in dit. Jy weet, dit is om een vis te vraag om vir jou water te beskryf. Hy kan, maar sy context is net water, hy het nie een ander, so dit is ook om iemand te hê soos Johnny, wat saam met my werk, help vir my verskrikkelijk baie, want uit sy
context waaruit hij komt naar mij toe en ik naar hem toe, vul ons mekaar bij aan en challenge ons mekaar. Je weet, want ons is anders. Dus mijn water is anders dan sy water. Je weet, en ons kan mekaar so sien. So anyway, net om my story klaar te maak, toe, wat ek gesien het, maar ek het elke issue, was toe ek vir die eerste keer op uitreik gaan, toe gaan ek Malawi toe. En ons kom daar en ons van die Bybel, ons gaan leer nou vir hierdie mense daar in Malawi. Je weet, van die Bybel en van die Here en so aan. Lekker, met ons prejudices en so aan. En hulle is so gracious om net te ontvang wat ons vir hulle gee. Selfs al was het so elementair vir hulle, want hulle ken dit. Maar anyway, ons het dit toe aangebied vir hulle. En je weet, toe ek klaar my ding gedoen het en ek het nou soos daar rondgestap, toe begin ek met die mense gesels. En ek gesels, Johnny, ek sê vir die ene so, okay, so wat doen jy? Soos, nee, maar ek is 'n dokter. Je weet, en so af, dit sla my so af, okay. En toe die ou wat saam met hom is, en soos sê maar, dis 'n prokureur. En ek is soos, okay. En eweskielik is ek soos in my gesig geslaan, net met my kulturele beïnvloeding van my kultuur af, dat toe ek dit hoor, toe ek soos, okay, dis buitenkant my box. Anyway, so dis daai type van goed wat ons lewens verander. So, dan is daar 'n bietjie wat jy vir die mense wil vertel net oor jou in daai era van groot word. Ja, dankie daarvoor. Ja, ek het groot geword op 'n klein of 'n groot plaas buitekant Oudtshoorn. So die plaas eienaar was eintlik 'n ryk. Hulle was 'n ryk gesin, groot plaas en my pa en ma het my pa was 'n plaasarbeider. My ma het in dieselfde mense se kombuis gewerk. So ons het so groot geword. Ek het so 5 km skool toe gestap in die oggende vir 5 dae van die week en dan op Sondag was ons kerk so 4 km van ons af. So daar was baie stap, maar ook die geleentheid om lekker verhoudinge met die kinders te ontwikkel saam met wie ons gestap het. Klein plaaskoortjie, was seker so om en by 30 kinders in totaal. Maar een van die goed wat my regtig waar, wat my denke rondom ras en kleur gevorm het, was, ek was 14 jaar oud, en die plaas eienaar, meneer Spies en sy seun. Nou sy seun is so 15 jaar oud en dit was vir my, die seun het daar aangekom, ek kan spesifiek onthou, ek het daar gestaan en ek het my pa iets geneem werk toe. So dit was in die land of in die landery self, hulle het met tabak geboer. En ek gee vir my pa, ek wil die pakkie vir my pa gee en hierdie seun. En hulle het daai tyd aangedring daarop dat ons moet sê klein baas. My ma het gesê, sy weier dat ons enigiemand klein baas sê. ons het al gesê meneer. En hierdie kind van 15 praat met my pa. My pa is toe al oud al groot. Hy praat met my pa en hy praat met my pa soos asof hy met my praat, wat 14 jaar oud is. En ek het so ontsteld geword, want my pa, groot en oud, staan al sy hoed af toe die kleinbaas kom en vir hom hierdie goed sê en hom aanspreek asof wat ek is. Ja. En wat vir my in my kop was, het 'n verskriklike ding, want dieselfde pa wat vir my disiplineer, dieselfde pa wat by die huis aankom en my pa is en as my pa optree, word hanteer asof wat jy kind is. Yes. En dit het my geslaan en ek het gedink, okay, ek het dit nog nie heeltemal so gesien nie. Nee. Die ander ding wat gebeur het was, ek kan nou aan die einde van my laerskooljare in Sanet 5 het ons Oudtshoorn toe getrek, hoërskool toe. En dit was vir my ook 'n moeilike ding, want ek kon nie verstaan dat my pa vir meer as 30 jaar op die plaas gewerk het. En ons moes eindelijk in 'n munisipale huis in die dorp gaan intrek met niks. Ja. So na 30 jaar het my familie niks gehad nie. Jy weet, hierdie absolute lelike ding van om agter op 'n trok dorp toe te ry, ons almal saam, jy was afgelei te word, te gaan goedkoop, en dan weer op dieselfde trok huis toe te gaan. Ja. So het te loop, soos dieselfde trok waarmee die vee gery is. Okay. so dit was my eerste regte vorming van hoe ek ras sien en jy weet hoe ek dit ervaar, en dit was nie 'n lekker ervaring. Yes. Okay. Dankie vir daai, Johnny. Ek het net met hom soos net geklankbord rondom
Jy weet, wat is jou ervaring van dit wat gebeur het? En jy weet, so wat ek wil hê ons moet deur hierdie gesprek wat ons het en gesprekke moontlik, soos hou jou eie hart dop. Jy weet, so wanneer jy kyk na hierdie, jy lag saam met ons wanneer ons is oor ons stupid goeders is, maar hou jou eie hart dop. Jy weet, as ek iets sê en jy so af soos jy weet, dit tref jou, soos moenie reageer uit die plek van wat ook al en dit afmaak nie. Soos gaan sit stil en gaan dink soos maar oké. Okay, ek het nou so gereageer toe De Waal dit gesê het. Hoekom? Of jy weet, toe Johnny nou dit gesê het, het ek so gereageer. En obviously verstand van waar vir ons is, jy weet, in deur die kulture heen en deur die ouderdomme heen, gaan dit anderster wees, want allemaal van ons het ander baggage. Allemaal van ons het 'n ander kultuur wat ons bring, en wat ons soos 'n bril op het, en dit is die purpose van hierdie gesprek, of gesprekke wat ons het, soos om te probeer om in die plek in te gaan waar jy jou bril kan ondersoek, waar jy jou bril kan dalk afhaal of verander, rondom hoe jy kyk, en ook soos in jou eie hart net goeders raak sien. So, ek wil gewoon net soos vir julle, nee, ek gaan dit sal ek later doen, ek wil gewoon, Johnny, wil jy nie net vir my vertel, so, hy het nou gesê soos sy eerste ervaring wat hy met ons gedeel het, maar soos wat vir my so mooi is, is vertel vir my net oor meneer Van der Hoofen, asseblief toch. Ek laaf vir meneer Van der Hoofen sy story. Anyway, so ja, so go. Ja, nee, dit gaan regtig oor perspektief en soos jy gesê het vroeger, 'n mens besef nie hoe jy voel oor 'n spesifieke situasie totdat jy blootgestel word aan iets anders of daai perspektief wat jy het gekonfronteer word nie. So ek het groot geword in soos ek sê, ek was in matriek in 1984 en in die hartjie van apartheid soos jy vroeger gesê het. Wat vir my interessant was ons het by ons skool 'n typiese kleerling hoërskool het ons altyd, was my altyd baie vreemd, man, dat jy kry, was altyd wit onderwysers wat wetenskap of jy weet biologie of natuurwiskunde aangebied het. En dit was vir my 'n regte frustrasie, man. Is dit dan geen ander, jy weet, is dit nie van ons mense wat wiskunde of wat jy weet wat natuurwiskunde of biologie kan aanbied nie? Maar hierdie punt is regtig huis toe gedryf toe ek in matriek was. Ja, ek lag nou lekker, maar in matriek, jy weet, ons sit, ek, nou die eerste week by ons skool, sit jy daar en jy wag maar nou by jou onderwysers, maar ons het geweet in stelling 9, dat juffrou Cowley, wat juffrou, gaan nie meer vir ons biologie gee nie. So daar gaan iemand anders kom in matriek. En ons sit, as die matriek klas sit ons daar, ons is die A-klas, ons is, jy weet, veronderstel om die slim ouens vir die skool te wees, man. En op hierdie een dag sit ons daar en meneer Plaasen is 'n kleerling meneer wat ons wiskunde matriek gegee het. Hy het die klas verlaat. Daar was al my wiskunde een, hè? Daar was al my wiskunde een, en hy was baie, baie goed. So, jy weet, meneer Manuel en meneer Stelmeester, hulle Afrikaans en Engels onderwijsers, was allemaal verskrikkelijk goed. Ons het rare goeie onderwijsers gehad. Maar ons sit in chat, jy weet, soms so in die klas, en hier kom hierdie meneer ingestap. En die eerste ding wat ek opleid is, hy is wit. Hy stap na die voorkant van die klas toe, en dit was vir my, om die Engelse woord te this was weird. Stap na die, hy stap, kom in die klas, en daar was nog hy groen borde, ons sit in ons banke, en hy stap na die bord, waar hy alle stikkie kry uit sy sak uit, en hy skryf op die bord, meneer Van der Hoofen, en hy skryf aan die onderkant, BSc, ons, hy weet, Honneurs, hy het BSc Honneurs gedoen, Universiteit van Stellenbosch. En ek sit daar en ek kyk na hierdie wit man wat skryf op hierdie bord in hierdie kleerlingskool. En hy skryf op die bord en hy sê, en hy draai om en hy kyk na die klas en hy sê die volgende. Hy sê, ek is meneer Van der Hoofen. Dit is my kwalifikasies en ek is gekwalifiseerd om vir julle biologie aan te bied. Ek is julle biologie onderwyser vir die jaar. En daar loop hy. En ons kyk so na mekaar en ons dink, wat het so pas gebeur? En in my kop is het net die voortsetting van, jy weet, nog of wit meneer, wat kom om vir ons nou biologie aan te bied. Hy het gegaan, en die volgende dag kom hy terug, en hy sê, oja, guys, ek wil net bietjie meer vertel, en hy begin toe. Om 'n lang story kort te maak,
Ik heb daar gesit en in mijn hart heb ik gedacht, ik denk jy gaan nie die klas geniet nie. Hy sê ook te ons die volgende, dat is die eerste keer dat een meneer van een ander kleur die volgende sê, hy sê, as ek julle in die dorp sien, gaan ek vir jou hallo sê, ek gaan na jou toe kom, onthou dis my adres waar ek in die dorp bly. So enige tyd as jy my kom inloer, kan jy my inloer, ons gaan, as koekies, koffie, en in my kop denk ek, rarig, meneer, dit sal nooit gebeur, want ons het al die vrouw van de Merwe gehad, die vrouw Kauli gehad, die vrouw Grevens, en het sê wat by Engels, en nou doen jy hierdie uitnodiging, ek denk jy wil miskien dit inwees, en so aan. Maar wat meneer van de Hoven gedoen het is, hy het op een zon, op een vrijdagochtend het hy altijd die klas begin, ons om die eerste periode gehad, met een skriffie, en dan het hy gebid, genaan. Dit het nie vir my veel beteken nie, maar, nou wel, ek moet jou hierdie story vertel. Maar wat meneer van de Hoven gedoen het is, hy het gesê in die klas, as ons hom in die dorp kry, jy weet, hy gaan groet en zwaan, en ek het gedink, soos ek vroeger gesê, dit gaan nie gebeur nie. Maar een dag, was ek samen met my ma, in die dorp, nou ek het het nooit geniet, om samen met my ma in die dorp te wees. Hoe kom ek? Okay, maar daar was twee redes, die een is, As ons het op die, soos ek sê, ons het op die plaas groot geworden. So wat gebeur in die dorp is, as my ma iemand aan die ander kant van die pad sien, in die midde dorp, in Oudtshoorn. Ons is voor Checkers, en my ma'se vriendin, wat op die plaas bly, is by Akkermans. Dan gaan hulle nie oor die pad stap na mekaar toe nie. Hulle gaan, die een gaan roep, Leentjie, hallo! En dan gaan hulle so praat, weet, oor die pad. Ek het altijd so 'n paar meter voor of achter my ma gestap, en dan moes ek die pocket aardappels, moes ek dra, want jy weet, so dit was nog meer embarrassing. So wat gebeur het was, die een dag is meneer van de Hoven met sy seun in die dorp, en ek het hom nie gesien nie, en meneer van de Hoven sien vir my. Hy weet ek is by my ma, nie aan die ander kant van die pad, en meneer van de Hoven roep soos Leentjie, my ma geroep. Roep meneer van de Hoven, Johnny! Manie, ek denk, genuchtig meneer, herrig. Maar al wat hy nou gedoen het, is hy leef uit, jy weet wat hy gesê het. En hy kom oor die pad met sy seun, hier na my toe, ek sta met die pocket aardappels op my skouer. My ma is nou al so 'n paar tree weg, en ek begin net so effens wegbeweeg van my ma af. En hy sê vir my, man, is so goed om jou te sien. En hy sien my ma, hy sê, is dit jou ma? Ek sê, ja, dis my ma, nou, allemaal het my ma gesê, en Koekie, met Johanna, en Koekie, en ek sê toe, dis my ma, ek weet eens wat om te sê, en ek het gevries, dis my ma, hy sê, hallo mevrou, gaan het goed, en so aan, ek staan met die pocket aardappels, en ek sê, hy sê, dis my seun, en dis my seun sy naam, en kan julle so bietjie chat, terwyl ek met jou ma chat, punt is, meneer van de Hoven het dit gedoen wat niemand anders voor hem gedoen het. Hy het die grens oorgesteek. En hy het connect op een manier wat my perspektief, wat ek altijd gehad het, want nou die toe 14 jaar oud was, en die gevoel wat ek rondom die wit mense gehad het, dit het die regte challenge. So dit was vir my een massieve gebeurtenis. En so aan. Is daar enig iets wat in jou leven gebeur het, wat jou perspektief soeg, uit dat daar uitgedaag het? Vir my, behalwe nou toe ek nog gegaan het na Malawi toe, waar ek nou rarig die uitdaging gehad het, jy weet, was dit soos vir my, toe ek een kind was, jy weet, was dit altyd soos vreemd, dat, jy weet, in sekere, soos mense sy huise, dat, jy weet, die bediende sy eetgerei was altyd op 'n ander plek as wat ons wit mense sin was. En weer eens ek sê, my ouers het soos daai verby beweeg. En dis net vir my interessant om soos daai perspektief te kon beleef en sien, waar, maar met klein goeikies soos daai, word aan mekaar soos die onderskeid gemaakt van, san jy is anderster as ons. En jy weet, as allemaal kom by die voordeur in, maar staan die tuinman, mag jy by die voordeur inkom, en by die achterdeur inkom, of in my klop daar, of wat ook al, jy weet, so, dit was vir my, van my eerste, net, so half,
gewaarwordings. Wat ek vir ons wil voorhou vanavond is, sorry, jy kan nou uithou, is edit om. Wat ek vir ons wil voorhou vandag is net die ding wat Jesus gedoen het en wat ons moet besef. En die wereld is op die oomblik mal. Oké? Okay? Daar is een baie groot invloed wat kom, waar ons soos die lijnen kan zien. In ons land obviously, jy weet, maar ook in die wereld heen, is het al hoe meer, jy weet, die soos ras teen ras ding wat opgewerkt wordt. En die media maakt het ook anders. Hulle het een sekere agenda wat dat gepush raak, so dit gebeur. Maar die punt is, en dit is wat ek soos, as jy jou Facebook feed gaan doppel, jy gaan baie vinnig sien waar jou vriende is, rondom hierdie issue. Wat is die goed wat hulle deel? Wat is die goed wat op hulle harte is? Rakende dit. So, ek lees gaan vir julle hierso, net Jesus wat soos vir die disciples verduidelik, hy het vir hulle een parable vertel, en toe sê Petrus in Matteus 15 vers 15, He said, then Peter answered and said to him, explain this parable to us. So Jesus said, are you also without understanding? Do you not yet understand that whatever enters the mouth goes into the stomach and is eliminated? But those things which proceed out of the mouth come from the heart, and they defile a man. For out of the heart proceeds evil thoughts, murders, adulteries, fornication, thefts, false witness, blasphemies. These are the things which defile a man. But to eat with unwashed hands does not defile a man. Anyway, net so, dis nou ernstig, obviously, maar toe ek al laatste stukkie lees, toe sê, he who eats with unwashed hands defile a man. Dan ek soos, lekker vir ons kultuur vandag, papa, jy mag niks doen sonder om jou handen te wasie. Jy mag eerst ingaan in die winkel in neus om jou handen, sonder om jou handen te wasie. Maar anyway, so, dis wat Jesus sê. Het sê hier so in 1 Johannes 3 vers 15, whoever hates his brother is a murderer. And you know that no murderer has eternal life abiding in him. Uit die plek uit van racisme is die baseline van dit is haat. Daar is haat in ons harte teenoor iemand wanneer ons in die plek van racisme ingaan. En die punt is, soos jy kan al vir my sê, soos in die wal, maar dit is nie so, ek haat nie swart mense nie, of ek haat nie kleerling mense nie, of weet, Johnny sê, maar ek haat nie wit mense nie. Maar dit is, as jy gaan stil raak, en jy begin om te kyk na jou feed, so wat gaan in jou hart aan? So kom ek praat vanuit die wit perspektief uit, is, as ek as een wit mens, soos toelaat dat my kultuur my beïnvloed, in vandagse tyd, dan denk ek soos, genuine, dit is 25 jaar na apartheid geëindig het, en nog steeds is ons op hierdie wagon. Jy weet so, dinge is nie noodwendig beter nie. En jy klim so af op jou high horse, as een wit mens, en jy dink soos, maar kom nou, kan ons nie een slag oorgaan oor hierdie nie. Jy weet, en wat vir my soos verander het in my hart rondom die denke, is dat wanneer ons soos kyk oor tyd heen, dan sê die Here vir ons dat die sondes van die voorvaders sal tot in die derde en die vierde geslag toegereken word aan die generaties. Nou, oké, jy kan my sê, waar ons die Nuwe Testament aan die goeders. Oké, fine. En Jesus kan die goeders verander, ek weet het. Maar die punt is, soos sondes wat dier die voorvaders gedoen word, gaan soos, en Satan maak seker af van, tot in die derde en die vierde geslag nog geïnvloed hee. En weet, en ons is in hierdie kant net nog eers een geslag noodwendig verder, en ons is dalk al bezig met die tweede geslag, en dit wat my voorvaders gedoen het, het een invloed op my. Weer eens, dit maak het nie noodwendig reg nie, maar dit help met om understanding te hee rondom seker goed. Maar nou wat gebeur in hierdie hele ding, en dit wat Satan doen, is soos bijvoorbeeld, kom ons vat nou soos hierdie hele Floyd situasie. As jy na feeds gaan kyk, dan sien jy, oké, daar is een swart man doodgemaak dier een wit polisieman, en nou is die hele wereld op en arms rondom dit. En dan sal die wit mense kyk en sê, oh, genuine, so,
Hoeveel boeren worden als soos deur zwart mensen doodgemaak op plaatsen en daar wordt niks over gesê in die wereld hier nie. So, in die plek, en dit is soos wat ek soos vir julle wil net in ernst sê, kyk na jou hart. Die feit dat een persoon iets doen, wat verkeerd is, maak nie dat al die ander mense so is in die demografie nie. Staan omdat een kleerling persoon aan mij iets gesê het, beteken nie soos alle kleerling mense is so nie, of die selle ander kante nie. Nou ek weet hier is nou waar het soos heavy raak, maar dit is die reality van racisme. En jy kan in jou hart daai ding opbou en opbou en opbou, en wie wat, as jy dit genoeg doen, en hierdie is het al gebeur, as jy genoeg keer dink aan die onregverdigheid van my situasie, en dis hulle skuld, dis, weet, die kleerling mense, of die swart mense, of die regering met die swart mense, en dis hulle skuld, as jy soos in die plek ingaan, en jy begin aan mekaar in die echo chamber rond, hardloop in jou kop, en jy begin al hoe meer die stavende feite kry van hoe kom jy reg is, dan gaan jy eendag soos dalk ry, jy weet, en een taxi ry in jou vas, en met al hierdie anger, ok, ander woord daarvoor, haat, binnen in jou, wat gaan jy doen? Wel, ek het my krouwaar hier langs my, en jy haal al die haat en die anger uit, op een persoon, wat eintlik net in jou vasgery het, maar as gevolg van al die goeders, kom het, en dit raak baie erger as dit is, sorry Johnny. Ja, nee, Pieter, wel, is, ek het sondag het ek in my preek gepraat oor perspektief, of jy weet, onsiening, of beskouwing, en baie kere praat mense van kultuur, maar kultuur is eindelijk maar die eindproduk van oortuigingen, wat die ervarings opgebouw is. In ander woorde, ons, en kultuur is, een baie eenvoudige definitie daarvan is die manier waarop ons dinge doen. So my reaksie teenoor iemand anders, of hoe ek iemand anders hanteer, kom 10-10-1 met die macht om ervaringen wat hy reaksie moet met jou ondersteun. So een van die goeie wat ek baie versigtig voor is, en jy het net daar vir een oomblikkie daarin geraak, is die hele media, is die hele invloed van media, op hoe ons reageer, op ons denken. Ons het een wereld van ervaringen wat ons het, en ons opereer vanuit die ervaring, vanuit die achtergrond, opereer ons, maar die media dra definitief by, om sekere sienings te verstewig of te versterk en vast te maak. Ek wil net een voorbeeld gebruik uit my verlede uit, en ek het jou een aan die story vertel, maar, en ek dink is so relevant, ek het in 1985 by IWK begin studeer, en het was rof, want dit was een verskrikkelike jaar in die politiek. En die jaar was ons so baie by die huis, laat my baie dink aan hierdie jaar, so baie by die huis, omdat daar was onluste en al die klom ander goed. Maar die story wat ek vir jou vertel het, het my siening van hoe media mense beïnvloed, het het heeltemal gevorm. Want ek kan onthou, ek was op een specifieke dag, was ek die middag huis toe. En die ochend was een baie vreedsame ochend, op die campus. En ek was huis toe, want die rector van die campus het gesê, gaan liever huis toe. Ons is huis toe en ek kom by die huis. En ek kan nou oor was net so voor Jan Kruiwagen, die nies gelees het op 7 uur die aand, met sy haar in plek en alles, 7 uur die aand, en ek is vir die huis, en mamme, my ma, hulle kyk Jan Kruiwagen, en op die selfde aand, is daar berig op die nies, Afrikaanse nies, wat wees, dat daar onluste op die specifieke dag, by IWK, en dit in die Weskaapse campus was, en ek weet, daar het absoluut niks gebeur, en ek kan nou, ek het vir my ma gesê op die stadium, mami, dis alleen, dis die eerste keer wat ek achtergekom het van die woord propaganda, jy weet, dat mense se sienings word beïnvloed dier die media, ek het daar gesit, en hoe meer ek vir my ma sê, dit het nie gebeur, hoe meer sê my ma vir my, maar as Rian Kruiwagen het sê, moet dit so wees, dis op die nies, kyk daar, dis op die TV, ja, dis op die TV, so, en dat is vir my ook een ding van perspektief, in termen van die media,
Ek het vir baie jare het ek geweier om die rapport in die Burger te lees. Baie eenvoudig, want die rapport in die Burger se berigte word geskryf deur wit mense met 'n spesifieke agtergrond en 'n spesifieke perspektief. Spesifieke ervaring. En ek het gevoel dat dit nie altyd ek kan nie relate altyd tot daai siening noodwendig. Mag die waarheid wees van die feite mag waar wees. Maar ek kon nie my vereenselwig met die ons agtergronde was verskillend. En toen ik die Mail and Guardian voor baie jaren gelezen, elke vrijdag heb ik die Mail and Guardian gekregen en gelezen. En perspectief, dat is voor mij die grote ding, je weet, perspectief wordt veranderd hoe meer je ervaringen veranderen. Yeah. Ervaringen met mensen en zo aan. En voor mij is eindelijk maar die kwalificerende vraag, die grote vraag, wat ik voor mensen wil vragen is. Moet je mij zeggen noodwendig hoe je reageert op situaties? Ja. Yeah. Beskryf vir my hoe jou vriendekring lyk. Ah. Jou genuine vriende, by wie jy gaan kuier, by wie jy praat, by wie jy gemaklik is, want, en ek gaan 'n ongemaklike ding sê, want as 90% of 100% van jou vriende van jou kleur is, ja. En van jou politieke oortuiging, ja. En van jou denke, dan is daar iewers, is daar 'n probleem, maak nie saak wat jy met jou mond sê. Yes. Want as ons, en ek neem het in acht, dat is een klein gemeenskap wat groot word. Ja. We staan in Malmesbury, as jy noodwendig in een wit gemeenskap, of in een kleerling gemeenskap, of waar ook al of in een anderskleerige gemeenskap beweeg, word jou vriendekring noodwendig, gaan noodwendig diezelfde soort van lyk. As jy word gestel is in een stad, of jy werk in een stad, of waar ook al, dan is die uitdaging groter. En vir my is die lakmoes toets, die litmus test, ja. Vir my is die volgende is, you know, how many people do you relate to genuinely, you know, that you can spend time with and you can be yourself, yeah. And be honest about how you feel. Yep. That for me is the litmus test. En ek dink daai is, so ons het nog 'n klomp goed waaroor ons wil gesels, maar ek kan sien hierdie raak nou soos lank genoeg, dalk vir ons eerste sessie, maar ek en Johnny gaan soos aangaan rondom hierdie gesprek, want ek wil net soos daai vraag dan daar vir julle sit, so gaan gesels bietjie en dink bietjie rondom jou denke en jou vriendekring, as het kom by dit wat hy nou gesê het, is wel het, okay? So gaan kyk na dit en kyk wat is jou milieu, en dan gesels bietjie rondom daai. Dan die tweede ding wat ek wil hê julle moet soos oor gesels vir hierdie sessie, ons sal volgende keer aangaan, soos, wat denk jy, of nie denk jy, maar soos in jou hart, as jy soos denk rondom net die hele landskap, die politiese landskap, en die wereldse landskap, en as het kom by rasse haat en so aan, soos, hoeveel van jou denkwys of jou bril is gevorm deur goed wat jy soos lees in die media? En hoeveel van daai goed het jy al soos gaan challenge om soos miskien met iemand te gesels wat nie soos jy is nie? En dis die punt. So, gesels oor daai, gesels oor jou oie hart, en as jy soos daring wil wees, gesels met mekaar oor soos as jy kwaad is vir 'n ander ras. Wees eerlik, soos as jy dink aan ons regering, of jy dink aan soos die kleerlinge, of die, jy dink aan die wit mense, jy weet so, wat staan op in jou hart? En begin om oor daai goed te gesels met die Here. En gaan ondersoek jou hart rondom, wat is regtig aan die gang daar? Okay, so daai is die vraag, ons sal dit vir julle net soos uitstuur ook, wat julle kan gesels oor dit. Volgende keer gaan ons aangaan, en ek gaan gesels rondom systematiese injustice, want dit is ook een groot ding wat kom, soos wat ek gesê het, rondom, dit is nou 24 jaar al, en nog steeds, regtig, jy weet, om bietjie daai ding net soos te unpack, en dan wil ek vir julle vraag, as julle soos legitimate vraag het, wat julle wil hê, ons moet soos net oor praat, ons is bereid om die ongemaklike gesprek soos te hê. So wat is die vooropgestelde idees, wat jy soos een vraag oor het, jy weet, wat is die stap wat jy wil hê, ons moet soos net miskien noem? Stuur vir ons 'n mail of 'n WhatsApp. En dan gesels ons oor daai goed. So, die Here seën vir julle.
mag jullie een wonderlijke gesprek hê. Ek gaan net voor ons bid en dan is jullie welkom om te gesels. Vader, dank je dat ons kan praten hier oor hierdie goed. Ek bid jullie dat jy ons harte sal expose, jylle, wanneer het komt bij hierdie goed, jylle, en hoe ons soos ander mense sien, en dat ons nie vol van die liefde is, jylle, dat ons kan net vir alle mense, jylle, kan lief wees. Mense wat anderster is as ons, anderster dink as ons, jylle. En ek kom bid, jylle, dat jy daai net sal bring, Vader, in ons harte, deur die Heilige Gees, in Jesus se naam. Amen.